Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 6, die uur van sy oordeel, vir 29 April tot 5 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Romeine 13 vers 11 en 12. In die nuwe lewende vertaling lees ons soos volg. Julle moet hierdie dinge doen, omdat julle besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringend tyd om wakker te word, want die tyd van ons finale verlossing is nou alweer 'n hele end nader as toe ons gelowig geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Ek lees weer in die nuwe lewende vertaling. Julle moet hierdie dinge doen, omdat julle besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringend tyd om wakker te word, want die tyd van ons finale verlossing is nou alweer 'n hele end nader as toe ons gelowig geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Hi, baie dankie dat julle weer saam met ons inskakel vir vandag se les, maar voordat ons by die les kom, wil ek u graag net weer herinner van die verandering van ons bankbesonderhede. Ons bankbesonderhede het verander, dit is nou nog steeds Absa Bank, maar Virginia Seventh Day Adventiste Kerk, rekeningnommer 404-939-1280, dis 'n tjekrekening, en die verwysing asseblief SSL, en dan die kontaknommer. Ons sê vir u baie, baie dankie vir elkeen wat 'n bydra maak. Ons vraag ook asseblief vir 'n speciale bydra. Ons is besig om ons atelier op te stel vir load shedding tye, wat baie, baie meer gaan word in die winter, wat het vir ons baie moeilik maak om hierdie lesse betuis op te sit. Ons het reeds hierdie ene gekry, die R1500 wat ons betaal het vir die inverter, 1000 watts, wat genoeg gaan wees wat ons wil doen. Ons kort twee batterye en dan kort ons ook die charger. En later sal ons panele kry, sodat ons ook met sonpanele die batterye kan laai. Die pryse van die batterye en die charger is soos volg. Wat die batterij is R3850 vir een Sun Solar Gel batterij. Baie goeie batterij, verstaan ek. Dit is die 12 volt ene, die ene wat pas by die inverter. En dan die charger, wat ook kan gebruik word vir om gecharged te word met die solar panel, is R833.52. En dan vir 3 solar panels, R1999.95. Dis die beste pryse wat ek so ver kon kry vir 'n setup wat gaan werk vir wat ons hierso in die atelier nodig het. So vir die van u wat graag wil bydra vir die opstel van ons inverter, sodat ons steeds hierdie programme kan uitsit, selfs gedurende al die load shedding wat al hoe erger gaan word gedurende die winter. Baie, baie dankie vir elkeen van julle wat bereid is en wat ons gaan ondersteun. Mag God elkeen van julle ryklik seën. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom en die woord open en daaruit te leer. Ons bid Vader asseblief dat u Gees ons sal lei om die woord te verstaan. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons is vandag by Maandag 1 Mei, die 2300 dae en die eindtyd. En die les vra ons moet kyk na Daniël 8 vers 17, 19 en 36, dan word daar gevra. Die engel sê dat die visioen in hoofstuk 8 en die profesie oor die 2300 dae met 'n bepaalde tydperk te doen het. Van watter tydperk praat hy en waarom is 'n deeglike begrip daarvan so belangrik? So kom ons kyk of ons die antwoord hier kan kry. Daniël 8 vers 17. Toe kom hy by my staanplek en toe hy kom het ek geskrik en op my aangesig geval en hy het vir my gesê, let op mensekind, want die gesig sien op die tyd van die einde. So hier is dan die antwoord, die tyd van die einde. Vers 19 sê, en gesê, kyk, ek maak jou bekend wat aan die einde van die strafgerig sal gebeur, want het sien op die bepaalde tyd van die einde, tweede keer wat dit herhaal word, 26, en die gesig van die aande en die môre waarvan gespreek is, dit is waarheid, en jy hou die gesig geheim, want het sien op 'n verre toekoms. Nou ek wil net die aandag vestig hier in vers 26 sê dit, en die gesig van die aande en die môre. So hierdie gesig het 'n naam, en die naam van hierdie gesig is die gesig van die aande en die môre. Nogal interessant, dat hierdie gesig 'n spesifieke benaming het.
So het julle gesien, dit vraag so van wat het by tydperk praat hy, en waarom is het degelijke begrip daarvan so belangrijk? Wel, aangezien ons, en ek glo allemaal van die glo dit, in die tijd van die einde leven, is het belangrijk voor ons om te weet wat die Bijbel sê gaan gebeur in daar die laatste tijd. En baie duidelijk ook sien ons in vers 17, vers 19, vers 26, dat het dui op die tijd van die einde. Nou kom ons kyk dan. Daar is sommige mense wat sê dat hierdie profesie van die 2300 aandes en mores letterlijke daar is. Hulle meen dan dat hierdie klein hoorinkje van Daniel hoofstuk 8 Antiochus Epiphanus is, hy was een Seleukiese militaire bevelvoerder wat geleef het in die jaar 216 tot 164 voor Christus. Nou, hy het Jerusalem ingeval en hy het die Joodse tempel verontreinig. Hy het bijvoorbeeld varken geslag op die brandofferaltaar. En hy het groot moeilijkheid gemaakt in Jerusalem. Maar toch, hierdie 2300 dae, tydgewys, stem nie ooreen met Antiochus Epiphanus se inneem van Jerusalem nie. Glad nie, dit was die 2300 dae gewees nie. So dit stem nie ooreen nie. Hierdie uitleg is ook teenstrijdig met die engel wat baie duidelik vir ons sê in vers 17 en vers 19, want die gesig sien op die tyd van die einde. En dit is toch baie duidelik dat hierdie Antiochus beslis nie in die tyd van die einde leef nie. Hy is al lang al dood. So in Daniel 8 begin engel Gabriel met sy uitleg van die 2300 dae profesie. Sy uitleg is dat die skaapram Medo-Persië is. Die bokram waarvan gepraat word is Griekenland. En dan praat hy van die daarop volgende entiteit. Hierdie entiteit word nie genoem wat sy koninkryk dit is nie, soos die skaapram ons gesê, Medo-Perse. Die bokram ons gesê, dit is Griekenland. Maar hierdie entiteit, hierdie klein hoorinkie, dit word nie by die naam genoem nie. Maar as ons gaan vergelyk en kyk wat sy groot moondheid na Griekenland opgestaan het, is dit definitief Rome. As ons kyk na verse 9, 23, 24, maar ek gaan lees van 9 tot by vers 12 en dan vers 23 tot by vers 25. Kyk wat sê dit diesel. En hier gaan sy werksaamhede nou, hierdie klein hoorinkie mag, gaan nou beskryf word. En uit een van die het een hoorink eers klein uitgekom, maar dit het baie groot geword na die syde en na die ooste en na die prachtige land toe. Na die prachtige land is Jerusalem, Israel. En ons weet dat Rome het geregeer oor Israel in die tyd van Jesus. So hy het oorlog gemaakt op die aarde, horizontaal. Nou in vers 10. En dit het groot geword tot by die leer van die hemel. Sien, nou begin sy aanval nie net op die aarde wees nie, maar in die hemel. Dan lees het verder. En het sommige van die leer, namelijk die sterre, op die aarde laat val en hulle vertrap. Nou as ons verder gaan lees na die verduideliking, sal het sê, dis die kinders van God wat vertrap is, dis waarna hierdie sterre verwys. 11. Selfs tot by die fors van die leer het het groot geword, so dat die voordierende offer om ontneem en sy heilige woning neergewerp is. So, daar is nou hierdie verduideliking, dat die fors van die leer, en die fors van die leer is natuurlijk Christus self. Hy word nou aangeval, en ook die voordierende offer word hom ontneem en sy heilige woning neergewerp. 12. En die leer is aan die hoering oorgelever in goddeloosheid saam met die voordierende offer, en dit het die waarheid op die grond neergewerp en in sy optrede voorspoed gehad. Kom ons kyk nou 23 tot 25. Maar aan die einde van die leerskapie, as die goddeloose die maat volgemaak het, sal die koning optree hard van aangesig en wat listige streke verstaan. Hier word die klein hoorinkie nou verduidelik wat hy gaan doen. En sy krag sal sterk word, maar nie deur sy krag nie, en hy sal buitengewoon baie kwaad aanrig, en het voorspoedig uitvoer, en hy sal machtiges vernietig, en ook die volk van die heiliges, kan julle sien daar so, dit is dan die sterre gewees. En op grond van sy slimheid sal hy met geluk bedrog pleeg, en hy sal groot dinge onderneem in sy hart, en baie mense onverwachts vernietig, ja, optreed in die fors van die forste, maar hy sal sonder toedoen van mense hande verbreek word. So, net vinnig, hier word gepraat van Rome, wat na Griekenland die wereld geheers het, en later dan oorgeskuif het na die Rooms-Katholieke regering, waar die pausdom in beheer was. En dit is dan wanneer ons sien, wanneer hierdie wereldmag
se fokus nie meer net op die aarde is nie, maar na hemelwaarts gerig is, waar die aanbidding nou die pope moet toekom, en nou dat kerktraditie bo die woord van God geëer moet word. Maar bietjie meer later daaroor. So hier het ons dan nou gesien, dat hierdie mag een politieke godsdienstige fase ingaan. En ons sien hierso waarin hy die waarheid op die grond neerwerp. Christus se hemelse bediening word ontwrig, want soos wat julle weet, wanneer Jesus vir ons intree in die hemelse bediening is, wanneer ons op ons knie gaan, ons hoef nie 'n lammetjie te slag nie, ons gaan op ons knie en ons vra vergifnis. Nou, as iemand nie op hulle knie gaan, dan vergifnis vir Jesus vra nie, maar in 'n bieghokkie vir 'n priester, 'n sondige man, gaan vergifnis vra, en neem daai persoon dan nou die plek van Jesus in, en kan Jesus dan nie vir daai persoon intree nie. So daarom sê dit, Christus se hemelse bediening is ontwrig, verse 10 tot 12. Nou, in antwoord op hierdie moontlike en godsdienstige entiteite, wat God teëgaan, wat sy gesag teëgaan, is God reinig die heiligdom. Dit is die hoogtepunt van hierdie hoofstuk, en is deel van God se hemelse oplossing vir die sonde probleem. Gabriel staan dan nou gereed om die opeenvolgende historiese gebeure aan hom duidelik te maak, maar teen die einde van Daniël 8 kan ons sien dat die profeet nie mooi verstaan wat nou aangaan nie, vooral as het kom by die visioen van die 2300 aandes en mores. En hy kan nie verstaan wat hier aangaan nie. Hy verstaan die skaapram en die bokram en die klein horinkie, hierdie magte, maar wanneer het kom by die reiniging van die heiligdom en die 2300 dae, is het vir hom baie moeilik om te verstaan. En ek wil net vinnig hier so stop en net vir u verduidelik. Sien, hierdie gesig was 11 jaar voordat hulle sou terugkeer na Jerusalem, om Jerusalem te herbou, die tempel te herbou, en die tempel weer in te sien. Soos dit hierdie profeet Jeremia voorspel is. Hy het geweet, daar is net 11 jaar oor. Nou Daniel as 'n profeet weet, 'n profetiese dag is 'n letterlike jaar, vir alles ons gaan kyk na Daniel hoofstuk 4. Waar koning Nebukadneser hierdie droom gehad oor die boom, en as dit daar 7 tydperke oor hom kom, daai 7 tydperke, waar 'n tydperk eintlik 'n dag is in die Hebreëse taal, weet jy dat dit verwys na 7 jaar toe. Dis nog net so vir ekstra informatie. So sien ons dan, dat Daniël weet en besef, hierdie praat van 2300 jaar, en hy is siek van bekommernis, hy kan dit nie verstaan nie, dis nog net 11 jaar, dan is die 70 jaar van ballingskap vol, soos die profeet gesê het, en ons sal het ook sien, dat dit sy bekommernis is, as ons kyk na Daniël 9, waar hy besig is om juist hierdie profesie deur te gaan, en ook oplet na sy gebed in Daniël hoofstuk 9, waar hy die hele tyd bid oor die tempel van God, die huis van God, die stad van God, wat gebroken lê as gevolg van hulle sondes, en dit het hom vreeslik gepla, nog 2300 jaar, en dit was vir hom net te veel gewees. So, in hoofstuk 9, keer hierdie selfde engel, engel Gabriel, terug, en sê vir Daniel, en ek lees hier die nuwe lewende vertaling uit, Daniel 9:23, reeds toe jy begin bid het, is ek beveel om te kom en vir jou te verduidelik, jy is kosbaar vir God, luister na die verduideliking, sodat jy kan verstaan, waaroor die visioen gaan. Van watter visioen of gesig praat hy hierso? Onthou julle wat ek uitgelig het in die begin van hierdie les, hierdie visioen het 'n naam. Maar die antwoord hierop is môre se tema, die 2300 dae, die enigste deel van die voorafgaande visioen in hoofstuk 8 wat hy nog nie vir Daniël uitgelê het nie. Die vraag aan die einde van die dag. Gabriel noem Daniël kosbaar vir God, nuwe lewende vertaling, oftewel dat hy 'n geliefde man is, in die ou Afrikaanse Bybel. Wat sê dit vir ons oor die intieme band tussen hemel en aarde? Wat het vir my sê, is dat Daniël het 'n spesiale plek ingeneem, en hy was baie kosbaar vir God gewees, in die sin dat God kan hom gebruik om hierdie laaste dag waarhede na die wêreld toe te vat. En soos ons gesien het, het hy ook deur Nebukadneser, deur Kores, deur Daniël se bediening, kon die waarheid die hele wêreld ingegaan het, soos wat Nebukadneser ook 'n brief geskryf het en al die eer aan God gegee het. Iets wat die Joodse volk eintlik moes gedoen het, maar daarin geval het, het kon God doen deur Daniël en sy vriende. En daarom was hy baie kosbaar vir God gewees. Maar nie net dit nie. Daniël is nie meer kosbaar
as jy of as ek nie. Want die prys wat vir Daniel betaal is, is dieselfde prys wat vir jou en vir my betaal is. En die Heer het ons oneindig lief. Hy het ons liever as die lewe self. Hy het ons liever as sy troon. Hy het alles vir ons opgegee. Waarom nie vandag weer van vooraf jouself aan hom oorgee en sê, Here, neem my en maak my nuut. Gebruik my vir die verkondiging van die evangelie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om hierdie waarhede in u woord te kan ontdek. Ons bid Vader asseblief dat u ons sal help om getuies te wees van dit wat ons leer, dat ons dit vir onsself sal hou nie, en Here, dat dit ons harte sal verander, hierdie groot liefde wat u vir ons het, sodat ons eerder u sal dien as die wereld, as die self. Asseblief Here, neem ons weer aan, van vooraf en op niet, as u kinders, as u diensknegte, Hemelse Vader, om u heerlijkheid aan allemaal bekend te maken. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.